Hij is mijn vriend nummer 1 en 2. En jij moest mij getekend hebben die vector op hetzelfde assenstelsel. Oké, nou ik heb je gezegd, jij gaat een punt krijgen voor die skaal wat jij teken. Of voor mij neerschrijf, so daar zijn we 1 van die punt. Dan kijk ik, excuse toch, of jouw richting recht is van jouw vector. En dan kijk of jouw afstand recht is van jouw vector. Oké, goed. So dit is wat voor ik kijk hoor. Vraag C, en dan gaan we vanaf, want ik het al die gedoen. Goed, so C moest gewees het 70 meter in 240 graden. So 240 graden is daar. Hoe het ek by 240 uitgekom? Ek het gesê, goed, tot en met daar is 180 graden. So 180 graden en 240 graden, die verskil daar is hoeveel graden? 60? So het ek van hier af 60 graden soen toe gemeet. Met my gradeboog. So ek my gradeboog daar neergesit en 60 graden gemeet. Weg en dan D is hier boe op daar. 60 meter. Die skaal is 1 tot 10. So dit beteken hy moet 6 centimeter wees. En dan 325 graden. So daar, tjoh, 3 manier hoe jy hierdie kan doen. Jy kan of sê reg. Dat is 360 graden reg rondom. So 360 minus 325 graden geef vir jou 35 graden. So jy kan daar 35 graden gaan afmeet. Of jy kan sê tot en met daar is 270 graden. En dan dit daar by tel. En dan kry jy 55 graden. So daar 55 graden gaan afmeet. Of jy kon gesê tot en met daar is 80 graden. En daar ook jy gaan afmeet. Kyk. Enige vraag daar. Dames en heren leerders, kan John Pierre Verlet van der Merwe en Louise Kree, kan voort kom asseblief? Dit is vraag 2 hierso. Vraag 2, al wat ek hier bykie anders gedoen het, is ek nie nou elke keer net gesê meter, meter, meter nie. Ek het gepraat van Newton en ek het gepraat van oos en ek het gepraat van meter per seconde. Goed. Als jy nou so daarna kyk, is daar enige vraag daar. Juffrou, hoe het jy gekry? Waar kom jy daar aan? Ja. Het jy die huiswerk probeer? Ja, dan hel het my ook gehelp verduidelik, maar ek moet... Hierdie ene? Of alles wat ek so ver al verduidelik het in die hele hoofstuk? Het jy die video's gekyk? Het jy vir my gevra vir video's? Nee. Kijk, so het begin daarby. Vraag volgende keer. Volgende keer moet jy vraag vir een video. En dan, ek kan nie onthou, het ek video's opgesit? Ek kan nou nie onthou nie. Nee, jy het ons gesê, ons moes, ja, jy het ons uitgetrap, en ons het gesê, jy het nie gekom. Ja. Oké, okay, goed. So, een vector is iets wat groot in richting het. Reg, en ons is bezig om vectoren te teken. Hoe wijs ons die grootte? Sê nou maar 45 meter per seconde. Sê ek vir die skaal is 1 tot 10 nie. So, die skaal gaan nie altijd 1 tot 10 wees. Dit kan 1 tot 2, 1 tot 5, 1 tot 50 wees. Skaal is 1 tot 10. So, as ek vir sê die grootte is 45 meter per seconde, dan gee het gedeeld deur 10, dan is dit 4.5. So, jy het afgemeet hierdie, moet 4.5 centimeter wees. Okay, die richting is 20 graden oos van suid. So dit beteken is meer suid. So is amper helemaal suid, maar nie helemaal nie. Hy is 20 graden oos van dit. So dan vat jy jou gradeboog, jy sit jou gradeboog hier daar neer. Dan gaan meet jy so 20 graden af. Jy gaan maak 'n kolletjie. En dan trek jy tot by daai kolletjie 4.5 centimeter. Okay, sê nou maar as kyk na H. Ja, het hulle vir jou gesê 70 meter per seconde, die skaal is 1 tot 10, so hy moet 7 centimeter wees. Dit sê vir jou 35 graden noord van wees, so hy is meer wees, maar nie helemaal wees nie. Hy is 35 graden noord van om. So jy sit jou gradeboog so neer, dan gaan meet jy af hier so 35 graden, jy maak 'n kolletjie, en dan gaan meet jy af 7 centimeter deur die kolletjie. Kyk, so dit is regtig eintlik nie rocket science nie. Die wat hier was, is jou iemand wat gesikkel het. Niemand. Ek vraag, ja. Van ek oor die lengte soos van
die. Ja. Wat je moet trekken. Is daarbij F nou. Ja. Gaan jy dan nou. Wat is 100 met Newton? En die skaal is 1 tot 10? So, met, is dit dan. Wat moet jy dan nie daai. Is daai jou afstand wat ek aan jou. Groot. Lengte van jou. Hoe gaan jy daai 100 in jou lengte gaan vat? Wat is die skaal? 1 tot 10. So, dit is 10 centimeter. Ja, so daai lijntje moet 10 centimeter lang wees. Oké, okay. Dan is wat ek soms sien daar by jou, jou stippe lijn het jy solide lijnen gemaakt. Jy gaan een punt verloor afvoer. Oké, okay, hulle moet stippe lijnen wees. Want as jy solide lijn trek, dan kan het verwar word met een vector. Oké, okay. Kom sien ek nog een pijlpie daar. Nog vraag? Ja? So, jy vraag om hier vanuit hoe maak jy vraag 35? So, spat om wat hy sê, nou sê nou daai, hy is meer... Ja, 35 graden noord van west, so hy is nou meer noord as west. Noord van west, so hy is meer west. Ja, oké. Het jy lekker verjaar? 2 jaar dan. En dan met jy daar 35 graden. Nog vraag? Ja. Ek vraag meter per sekund, het sê dit moet ons, dit net los, dit is nie... Dit het geen effect nie, ek kan vir jou sê... Meter, ek kan vir jou sê meter per seconde, ek kan vir jou sê Newton, dit is maar nie die eenheid, die groter af. Okay, niks verder nie. Goed, dan gaan ons terug na jou notas toe. Reg, nou gaan ons kyk na die verskil tussen afstand en verplaasing, ons het al hieroor gepraat. Okay, die eerste ding wat ons daarna kyk is posisie, die definisie van posisie, wat is dit? Dit is die plek wat een voorwerp in beslag neem. Oké, so wat is jou posisie? Waar is jy? Wat se plek is jy tans in? Oké, dan as ons kyk, eerst en voordat ons kyk na afstand en beweging, ons kyk na reglijnige beweging, is precies wat het sê, dit is as ons beweeg in een reguit lijn. So ons gaan of op en af of links en rechts. Nou in graad 10 gaan jylle 90% van die tyd werk in reglijnige beweging. So op, af, links, rechts. Niks vreemde hoekies. As jy twee goed by mekaar moet tel nie, dan met reglynige beweging moet jy altyd een positieve richting gaan kies. Ok, so as ek sê, ek loop rechts en toe loop ek links, dan gaan nou sê, kom ons kies rechts as positief, want dan kan jy links aftrek van dit. Ok, so is baie belangrijk dat jy positieve richting kies. Dan, wat is afstand? Ok, nou, die symbool van afstand daar is D. Dit kan ook X wees. Okay, soms gebruik hulle D, soms gebruik hulle X, dit beteken diezelfde ding. Afstand, hy is een skalaar en hy word in meter gemeet. En sy definitie is, dit is die werkelijke padlengte wat beweeg word as posisie verander. So dit is die afstand wat jou voetjies loop, die werkelijke afstand, hoe moeg is jou voet aan die einde van die dag. Okay, so elke liewe meter wat jy loop. Verplasing, en sy symbool is of delta x, delta beteken die verandering in, delta x, of een x met een streepiekie boan, of soms praat hulle net van x, maar baie min. Ok, so delta x, of streepiekie x, is die verplasing, en wat is dit? Dit is die verandering in posisie van een voorwerp. Dit is die verandering in die plek waar jy was. Ok, so, daar is die formele definitie daarvan. Die informele definitie daarvan is, dit is die afstand wat in een specifieke richting beweeg is, en is die reguit lijn tussen die begin en die eindpunt. Ok, so in jou kop, die werkelijke definitie of die formele definitie wat jy moet sê is die verandering in posisie van een voorwerp, maar in jou kop sê vir jouself, dit is die reguit lijn tussen die begin en die eindpunt. Ok, dis hoe jy die verplasing bepaal. So kom ons kyk na een voorbeeldie so. Daar kan jy sien, sê hulle vir, daar is jou school, daar is jou huis. Ok, en as jy van die school na jou huis af toe moet stap, dan moet jy eers af van die straat stap en dan op en dan weer en links weg wat het al. Ok, so daar is die werkelijke afstand wat jy moet rij of moet stap of moet fiets rij of wat het al. Het word die afstand genoem, afstand. Die verplasing is die reguit lijn tussen jou begin en die eindpunt, soos die kraai sal vlieg. Ok, so maak ons dat waar die straat is, of wat ook al nie, reguit deur, wat is daai afstand, is word genoem die verplasing.
So afstand, tel jy al die meters by mekaar, jy kry net 'n kilometer of 'n meter. Verplasing is die reguit lyn van jou begin tot jou eindpunt en ons gaan nou die rigting ook bygee, die hoekie, theta. Ok, so hier aan die linkerkant sê ek vir jou, die afstand pad langs van skool of tussen die skool en die huis is 2 kilometer en dan sê ek vir jou die verplasing is 0,8 kilometer, want is die reguit lyn daarso, noord-oos. Ok, so jy kan sien ek gee 'n grootte en ek gee 'n rigting. Dis die definisie van 'n vektor, want verplasing is 'n vektor. Ok, hoekom sê ek hierso noord-oos? Nou, dit is sommer maar net 'n voorbeeld. Want as jy daarna kyk is omtrent smack bam in die middel tussen noord en oos. Ek kon ook gesê het noord 45 grade oos of ek kon ook gesê het teen 45 grade of kon gesê het oos 45 grade noord, want dit is heeltemal in die middel. Kyk, kom ons kyk gaan na nog 'n voorbeeld. Hierso is die Winter Olympics wat plaasvind. Hier gaan die mannetjie gaan nou ski. Hy ski van A reg deur tot by B. Toe ski hy terug tot by C en toe ski hy weer terug tot by D. OK, so hy gaan so lekker af hierso by die bult. OK. Nou vra hulle vir jou hier, wat is die totale afstand wat hy geski het? En wat is die totale verplasing wat hy geski het? OK. Goed, so wat jy vir jouself gaan teken of ek gaan net myself teken, hy het gegaan van A na B, toe na C en toe na D. Net so dat vir my 'n bietjie beter lyk die prentjie. Van A na B, na C, na D. Goed. John Marie, wat is die afstand van A na B? Moet dit nie oordink nie. Van A na B, wat is die afstand wat hy geski het? So, tot daar is 40, van daar tot daar is 100 en van daar tot daar is 40. So wat is van daar tot daar? 180. So van A na B was dit 180 meter. Toe ski hy van B tot by C, hoe ver is dit, Amorei? Van B tot by C, 140. En toe van C tot by D, Kaitlyn? Ach, goed nie, sorry. Van C tot by D? 100. Ok. So die totale afstand wat hy geski het is 420 meter. Jy sien ek gee nie 'n rigting by nie. Dit is net die afstand en ek het net hulle almal bymekaar getel. Maar nou is my vraag aan jou, Danel. Wat is die verplasing van hom in 3 minute? Ok, so in 3 minute het hy gegaan van A tot by B tot by C tot by D. So wat is die verplasing van hom? Ja, en gaan jy net sê 140 meter? Yes, jy kan sê oos, of jy kan sê regs, of jy kan sê teen 90 grade, wat ook al die scenario was. So wat is die verplasing? Verplasing is van jou beginpunt. Nou beginpunt gaan ek skryf as 'n I vir initial, tot by jou finale punt, final. Verplasing is die reguit lyn van jou begin tot jou eindpunt, jou final, ag initial tot jou final. So jou oorspronklike punt was by A, se eindpunt was by D, so wat is daai afstand daai? 140 meter oos, want verplasing is 'n vektor, so hy moet 'n rigting hê. OK, goed. Dan gaan ons kyk na resultante vektor. OK. Daai is 'n definisie wat jy moet ken. Sê daar, 'n resultante vektor is die vektor som. Nou, as ek praat van 'n vektor som, Benjamin, is dit plus maal deel minus? Som. Plus. Vektor som is die som, so ek moet die vektore by mekaar plus van 2 of meer vektore, dan stop die definisie nie daar nie, hy gaan aan. Dit is
'n enkele vektor wat dieselfde effek het as die twee of meer vektore tesame. OK, goed. Nou. Pieter en Willow van God van Jesus. Vektorsom is as ons dit by mekaar gaan plus, maar dit is nie noodwendig altyd plus nie, want ons gaan mooi kyk na die rigtings. Okay, nou ons gaan net kyk in 'n reguit lyne, so reglynig metode. Sê net maar dis in dieselfde rigting. So dis toe ek en Pieter vir Willem regs getrek het. Kom ons sê ons albei se kragte was 10 Newton en 10 Newton. Dan gaan die resultante krag, so die netto krag of die resultante krag hou aan met 'n R met 'n streepietjie of 'n pyltjie bo-op, want die pyltjie daar aan daar se rigting. En ons gaan sê 10 plus 10 en dit gee vir jou 20 Newton. En die rigting gaan wees regs of oos of 90 grade of wat ook al jy daar wil sê. En die teenoorgestelde rigtings gaan ons sê goed, sê nou maar Pieter het hom regs getrek teen 10 Newton en ek het links getrek teen 5 Newton. Omdat daar verskillende rigtings is, moet ek nou eers 'n rigting kies as positief. So ek gaan sê kom ons kies regs as positief. Dan gaan ons sê die resultante krag hier is 10 plus minus 5. Plus hulle bymekaar vektorsom, maar die minus 5 omdat hy in die negatiewe rigting is en dan kry jy 5 Newton. En omdat ons 'n positiewe antwoord gekry het en omdat ons gesê het regs is positief, kry ons dan regs. Kyk. Goed, so kom ons kyk gou na 'n paar voorbeelde daar. Hulle sê twee mans trek aan 'n tou, die een oefen 'n krag van 500 Newton reg oos uit. Nou dit is net 'n baie fancy woord om te sê dis reguit oos. Daar is nie 'n 5 grade noord of 'n 5 grade suid nie, dis oos. Reg oos uit en die ander krag van 700 Newton reg oos. So ons het hier met beplanning aan die regterkant het ons oos 500 Newton en dan nog oos 700 Newton. Wat is die resultante krag op die tou? Nou ons gaan sê hierso goed, kom ons kies albei se regs. So kom ons kies regs as positief. Dan gaan my resultante krag wees 500 plus 700 en dit gee vir my 1200 Newton en oos. Dan is dit 'n positiewe antwoord gekry. Benjamin, wil jy nie asseblief net maar daai venster rol bo Daniel toe maak nie, want ek's verbang hierdie sak verkleim hier voor my. Dankie. Ja, ja. Dit is 'n bietjie beter. Goed, volgende ene, sê hulle vir jou 'n seun loop van voor na agter in 'n bewegende bus. As die seun 10 meter stap en die bus beweeg 70 meter,
Bereken die seense verplaasing relatief tot die grond. Oké, nou kom ons stop gou vinnig daar. Wat het ek met my vraag? Dian, hoe kom jy by die skool in die oggende? Reis na my ma. Oké, en volg jou ma die spoedlimiet? Nee. Oké, is hy bietjie vinniger as die spoedlimiet? Oké, en is hy soms bietjie haastig in die oggende? Ja. En is daar soms iemand wat bietjie stadig ry voor haar? Altyd. Oké, en reis hy soms dan verby daai persoon? Oké, goed, so dit gebeur. So die spoedlimiet is 60 km per uur en ek volg altyd die spoedlimiet. So hier cruise ek lekker teen 60 km per uur en hier kom die brinks. Ek weet nie, wat is die meervoud van brink? Die brinks verby. Nou, waar gaat hulle verby my? Oké, okay, goed, kom ons sê, hulle, om verby te kom moet hulle 100 km per uur ry, verby my 60. Goed, nou sit ek in die kar en ek sien nou gaan hulle. Lyk het vir my, Dian, of jy ry teen 100 km per uur, teen 60 km per uur, hoe vinnig lyk het vir my wat ry, en jy kom verby my, hoe vinnig lyk het vir my ry jylle? Nee, wel, ja, ek kan imagine dis vinniger, maar hoe vinnig? Ja, 40 km per uur. Nee, want ek ry teen 60 en hulle kom verby teen 100. Dit lyk nie vir my asof hulle 100 ry nie. Dalk vir die persoon langs die straat wat met koes vir hulle lewe, sien hoe hoog wat hulle teen 100 km. Maar vir my wat ook beweeg en hulle wat beweeg, lyk dit nie vir my asof hulle teen 100 ry nie. Dit lyk vir hulle teen minder, want ek beweeg ook in dieselfde rigting. Dit lyk vir my of hulle ry teen 40, hoe het ek gekom by 40, 100 minus 60. Ok, nou, die ander ry julle skool toe, maar, kom sê, juffrou Sankie het iets vergeet by die huis. Ok, so sy jag terug huis toe gaan vandag, julle ry verby mekaar. Julle ry 100, sy ry 120. Hoe vinnig lyk het vir jou en jou kar, ry sy? Maar hulle beweeg, as hy ry 120, en hulle kom ook voor en toe teen 100. Ja, dit gaan baie vinnig gelyk as maar. Soos hoeveel? 220. Want julle kom na mekaar toe, hierdie beweeg teen 100, hierdie beweeg teen 120, so dit lyk vir julle asof hulle, of die ander persoon ry teen 220 km per uur. Ok, goed. Julle twee jaag so hier verby mekaar. Hoe vinnig lyk het vir die, persoon langs die pad ry, juffrou Sankie. 120, maar nou persoon staan stil, en sy ry verby teen 120, het lyk vir hulle teen 120. So as ek jou vra, hoe ry die persone relatief tot die grond, tot die ander kar, tot wat ek al moet jy dink, waar staan daai persoon, en wat ervaar daai persoon? Ok, goed, so ons sê nou hier, so nou gaan ek prentjie teken. Hier is die bus. By die busstop. Daar staan jy waai vir jou maatjie, waai, en jou maatjie klim in die kar, en die koelkinders sit achter, so hy stap na die achterkant toe van die bus, 10 meter, tot die achterkant van die bus. Ok, so dis wat hulle vir jou sê, een seun loop van voor na achter in een bewegende bus, en hy stap 10 meter terug. Toe hy inklim, in die bus inklim, hy hou het met plekke om te gaan, toe begin die bus te ry, en die bus ry 70 meter. Ok, hoe ver, wat is die verplaasing van die seun relatief tot die grond, relatief tot ek wat daar staan? Ek staan daar. Wat is die seun se verplaasing vir my? Wat ervaar ek? Nicole. Ek sal sê die juffrou 60. 60. Nee, want dit is die bus beweeg vorentoe 70. Maar die seun beweeg terug 10. Ok, so wat ons kan teken vir onsself is, ons kan teken een vrye lichaam diagram. Vrye lichaam beteken, ek teken nie die seentjie daar nie, ek teken nie die kolletjie. Vry van die lichaam. Diagram of een kragte diagram, so ek teken die kragte, voor en toe het ons 70 meter en terug het ons 10 meter. Okay. So nou kan jy sien, hulle is in teenoorgestelde rigtings. Wat moet ek dan volgende doen, Ruben? Positieve rigting. Okay, watter rigting kies jy as positief? Rechts. Hoekom?
van die groter ene is rechts. Jy kan links kies as positief. Met liefde kan jy links kies. Jy gaan dan net 'n negatiewe antwoord kry op die einde van die dag. Okay, so die resultante krag daar gaan wees 70 plus minus 10 en jy kry 60 meter. En omdat jy positiewe antwoord kry en omdat jy regs kies dit as positief, beweeg hy regs of oos of die 90 grade. Oké, okay, goed, so wat ek so nou wil doen, want ek dink ons is nou klaar met die hoofstuk, ja? Of nie, hierdie deel van die hoofstuk, is ek wil gauw huiswerk saam met jou somme doen. Oké, okay, so as jy klaar kry nie, dan kry jy. As jy klaar is, dan kry jy nie huiswerk nie. Oké, okay, so kom ons kyk vir daar. Hulle sê vir jou, 'n seun stap. Goed, 'n seun stap. Van een hoek van die rugbyveld na ander, deur eers 100 meter noord te loop en dan 50 meter wes. So die seun stap 100 meter noord en dan 50 meter wes. Hoe lang is 'n rugbyveld, Ruben? Regtig. So die seun, wat moet hy eintlik gedoen het? Koek gesny het. Nee, hy was net so skynskip, maar dis nie wat hy doen nie. Hy wil nie die gras verniel nie. So hy loop 100 meter noord en dan 50 meter wes. Okay. Nou vra die eerste vraag, wat is die afstand wat hy geloop het, Minai? 150. Sy voetjies het geloop 150 meter. So die afstand D is 150 meter. Geen rigting nie, want dit is afstand. Afstand is 'n skalaar. Marley, nou sê hulle vir jou, jy moet grafies. Nou grafies beteken hier al jou lineaal uit en jou graadboog, grafies. Die ander woord wat ek kon gebruik is deurkonstruksie. So as ek sê grafies of deurkonstruksie, dan weet jy dit moet op skaal geteken word. Grafies of deurkonstruksie bepaal sy resultante verplasing. Nou, as jy niks weet nie, gaan teken asseblief tog net vir my die skaal oor, daarvoor kry jy 1 punt. Sê vir jou 1 cm is 10 meter. Goed. Nou het ons in ons beplanning die bo en ons prentjie bo gesien. Hy loop 100 meter noord en dan 50 meter wes. So ek sien, ek gaan my prentjie bietjie meer hier aan die regterkant moet teken. Nee, anders dan gaan ek hier, as ek hier begin, gaan ek van die bladsy af gaan. OK, so wat jy doen is jy gaan teken vir jou 'n kolletjie. Die skaal is 1 tot 10 en hy moet 100 meter noord loop. So hoe lank moet jou lyntjie wees, Marley? Hy moet 10 cm wees. OK, jy vat jou lineaal en jy gaan meet mooi reguit op van die middel van jou kolletjie. Oeps, nee, my kolletjie gaan nie uitwerk nie. Okay, goed. So daar met die pijltjie kry jy 100 meter. Ek gaan sê noord of jy kan sê teen 0 grade. En toe hy daar bo kom toe, draai hy wes en hy loop 50 meter. So lank gaan jou lyntjie wees, Abigail? 5 cm. So jy gaan meet af 5 cm. Daar. En dit is 50 meter wes of teen 270 grade. Hoe het ek gekom by 270 grade? Saai my verwysingslyn is dit kloksgewys van daar af 270 grade. Goed, nou sê resultante vektor. Maritza, wat is resultante vektor nou weer? Dit is as die OK, nou daai ek het aan op 'n prentjie. En jou kop moet jou hoor wat? Plus. Nee. Gaan terug na resultante vektor toe. Dan lees jy daar wat ons ge-highlight het. Ekskuus, hulle vra. Ja, sy resultante, sorry, verplasing. Ekskuus, verplasing. Bladsy 3. En gaan aan, lees aan. Dit is die afstand wat in een specifieke richting beweeg en
dus die regheidlyn wat tussen die punt en eindpunt van die beweging. Nee, so dit is die regheidlyn tussen die begin en die eindpunt. So dis wat jy gaan doen met jou liniaal, gaan jy 'n regheidlyn teken tussen die begin en die eindpunt. Dan het lyk of myne skeef is, maar dit is net omdat hy nee, lyk so wobbly, want dis daai lyntjies laat hom wobbly lyk. Oké, okay, so daar is jou resultante vector, maar ons moet hom nou gaan bepaal, so moet hom gaan meet. So ek wil in die half vat en ek gaan meet hom, dan kry ek hom om te wees 11.2 centimeter. So ek kry 11.2 centimeter. Omdat die skaal 1 tot 10 is, moet ek daar gaan maal met 10, so ek kry 112 meter. Nou kan jy vir my sê, juffrou, ek kry 113. Ok, ek kry 111. Want daar ek vat 2 millimeter uit, so ek sal vat van 11.0 tot 11.4. So van 110 tot 114 meter sal ek vat. As korrek. Nou moet ons 'n rigting kry, at. Nou jou rigting gaan jy altyd van jou beginpunt af meet. Jou beginpunt. Kyk jy jou 0 grade lyn en jy moet hom altyd kloksgewys skryf van daar af. Okay, nou daar is weer eens 'n paar maniere hoe jy dit kan doen. Ek sou sê die maklikste manier is om te sê ek weet daar is 360. As ek daai hoekie gaan afmeet, dan kan ek dit gaan minus by 360 en dan weet ek wat daai hoekie is. Okay. Dan vat jy jou gradeboog. En jy gaan meet hom. En ek kry, hulle is regtig skeef. En ek kry 26. So ek kry omtrent 27 grade daar. So dan gaan ek sê 360 minus 27 gee vir jou 3 grade. Ok, jy vraag ek nie gekry 27 grade nie, ek het gekry 26 grade. Ek sal vat van 331 tot by 335. So weer eens 2 grade uit heen en weer. Ok, hierdie is 'n moeilike som, hoor. Moeilike vraag. Kom ons doen nog so ene. Vraag 4. Vraag vir jou. 'N kar beweeg 20 km direk noord en dan 12 km in 'n 90 grade rigting. So hy beweeg op 20 km en dan gaan hy 90 grade is regs, beweeg hy 12 km. Bepaal sy resultante verplasing grafies. Dian, wat's fout? Maar teken ietsiekie. Ok, hulle geef jou skaal, jy gaan teken daar skaal, jy gaan skryf hom vir my neer dadelik, want jy weet, ten minste kry jy 1 punt daarvoor. Ok, jy sien in jou beplanning, dat ons aan die linkerkant van die bladsy moet begin, want anders gaan jy dit nie uitwerk nie. Die skaal is 1 tot 2. So, Zak, as jy nie 20 km is, hoeveel centimeter moet my lijntje wees? 10. En Willem, as hy 12 km is, hoe lang moet my lijntje wees? 2 km, 6 cm. Mooi, 6. Ok, goed, so ons gaan om gaan teken so. Een kolletjie, nee wacht, een kolletjie daar teken. Ok, 10 centimeter. Myne werd kwaadie. Hoe lang is hy al 4 bladsy? 23.
33. Hoe weet jy dit? Kyk, daar kry ek myne. Dat is 20 kilometer teen 0 grade op noord. En toe draai regs en ons het gesê dit moet 6 wees. Jy neem jy geoe in die klas. Dit is wel easy peasy hierdie. Ja. Vlaai. 12 kilometer teen 90 grade. Goed, hulle vra vir jou die resultante verplasing, soos die reguit lyn tussen jou begin en jou einde. So jy vat weer eens jou liniaal. Jy gaan trek die reguit lyn tussen jou begin en jou einde. Kyk weer eens my lyn lyk sleef, maar hy is regtig nie. Dit is my resultante verplasing. Ek gaan meet af. Hoeveel sentimeter is dit? Ek kry 11. Tjoh, 11.5? Ja. Kry 11.5 centimeter. Die skaal is 1 tot 2. So 23 kilometer. Kyk, onthou ek vat 2 millimeter uit, so ek sal vat van 11.3 tot by 11.7 centimeter. Kyk, nou kort ek 'n rigting. 'N rigting is altyd van jou beginpunt af. Maak jy 'n 0 grade lyntjie en is kloksgewys van daar af. So hierdie is nie 'n vreemde rigting nie, want jy hoef nie te minus en te wat ook al nie. Jy kan net jou gradeboog daar gaan opsit en daai rigting gaan meet. En ek kry joh, 32 grade. 32. Wat kry jy, Nicole? 30 grade. Wat het ek verkeerd gedoen? Ja, ek kry 32. Anyway, ek kry 32 grade, maar is nie glad nie die einde van die wêreld nie, want onthou ek sal dan vat van 30 tot by 34. En wanneer ek hierdie in 'n toets of eksamen doen, doen ek dit met 'n skerp potlood en ek doen dit op papier en wat ek al, so dit sal baie akkuraat is, dit sal nie op hierdie ding gedoen word nie. Ok, goed, so hierdie is die moeilikste sulke type vraag wat ek sal vraag. Ek sal nie moeiliker gaan nie, dit sal altyd 90 grade wees, maar ons gaan nou vraag 5 doen, maar julle vraag sal meer wees soos vraag 7. Okay, vraag 7 is een meer op standaard graad 10 vraag. Ok, maar voor ons by vraag 7 uitkom, kom ons gaan net na vraag 5 toe. Vraag 5 sê ek vir jou, 'n skip vaar 5 kilometer in die 0 grade rigting, so hy gaan hier op daar 5 kilometer, en dan verander hy na 90 grade en vaar 'n verdere 3 kilometer. 3. Bereken. So kan jy sien, hulle sê nie vir jou grafies of deur konstruksie of enigiets, hulle sê bereken. So as hulle sê bereken, dan moet jy 'n sommetjie doen. Moet. So om gaan teken kry jy nie jou punte nie. So bereken sy resultante verplasing. Ok, nou sy verplasing gaan wees van daar tot daar. Hulle het jou gesê, hy gaan 0 grade en toe 90 grade. So hy kruis mekaar daar teen 'n 90 grade hoekie. En jy sal altyd teen 'n 90 grade hoekie wees. Hoe gaan ons sy grootte van R bepaal, Pieter? Ons moet R kry, sy resultante verplasing. Daar is 'n 90 grade hoekie, daar is 3 en daar is 5. Ek gaan nou daai stippellyne intrek vir sy oë nie. Okay. Ek kon net meet in die punt tot die punt. Jy mag nie meet nie, jy moet bereken. Jy moet 'n som doen. Nee, moenie kyk hier in jou notas nie, kyk in jou wiskundeboek. Daar is 'n driehoekie. Daar is 'n 90 grade hoekie. Jy moet die skynsy bepaal. 5 kwadraat.
Yes, r kwadraat is 5 kwadraat plus 3 kwadraat. Dan krijg je r om te wees wat, John Marie? Net die som doen. Op je zak liggen nog. Nee, je moet hem kwadreren, je moet vierkant woord of wat? De r krijg je niet, r kwadraat niet. Is 9, so dan is het 34, maar je moet om vierkant wortels vat. No. Gebruik je sakrekenaar. Yes, en ik denk dat is kilometer. Goed, maar jij is nog niet klaar nie, want dit is niet zijn grootte. En verplaasing is een vector, wat betekent het grootte en richting. So jy moet sy richting kry. Richting begin je altijd bij die beginpunt. Als je 0 graden lijntje daar. Je wil kloksgewijs gaan, so jy wil daar hoekie kry, theta. En jylle is dan bezig met sin, cos en tan, nee? Ja? Nee? Nou net klaar met dit? Klaar. So jylle is vars in je kop. Goed, so, Amorai. Hoe gaan jij daai hoekie bepaal, daai theta bepaal? Jij moet maar van my sin, cos en tan gaan ken, soos die palm van je hand, want jy gaan het in elke fysica hoofstuk tot einde matriek doen. Heel tyd. Dit ek gee nul om. Jy het nog een lang naweek gehad. Nee man, jy soek vir theta, wat noem hier die een oorkant om? En die een langs aan om. So jy het teenoorstaande en jy het aangrensend. Wat is dit? Tan van theta, ja? Goed, jy gaan sê die tan van theta is 3 oor 5. Gaan werk om uit, Amorai. Jy weet jy om uit te werk, jy druk maar shift tan, of second function tan, of gedeelde tan, wat ek al jy dit noem. Wat krijg jy? Nog die afrond nie, 9, 6. Ja, ach nee man. Oké, okay, goed. Ek gaan aangaan hierso in die volgende periode. Van huiswerk moet jy asseblief my doen. Vraag 6. Was nie huiswerk nie? Nee. Vraag 6 en vraag 7 is huiswerk.